Ons boer in die Rietpoel area tussen Riviersonderend en Caledon. Ons plaas se naam is Welgegind en ons boer onder die entiteit Welshire Boerdery. Dis 'n familieboerdery. My oupa het die grond in 1956 gekoop. Ek is die derde generasie op die plaas. Ek boer saam met my broer en my pa. Ek is hoofsaaklik buite die kantoor en my broer is hoofsaaklik binne die kantoor. Agter die skerms is die werk net so belangrik soos buite op die plaas. Alhoewel hulle vir my baie help en baie help spuit, maar ons neem saam besluite wat ons waar gaan plant, wat ons waar gaan doen. Ons verbou koring, haver en canola en dat is ook dormer skape en ons hou so 'n paar vleisbeeste aan wat my pa se sideline is. Ons het 'n nuwe boerderyvertakking in 2016 begin deur mielies aan te plant. Ja, en vandag is ons hoofsaaklik saaiboere met 'n mieliekomponent wat ons in die somer onder spulpunte verbou en in die Villiersdorp area, en ons het spulpunte by Greyton. By Greyton is baie meer hitte-eenhede as by Villiersdorp. Ons kan 4 oeste in 2 jaar groot maak, waar ons by Villiersdorp met minder hitte-eenhede net 3 oeste in 2 jaar groot maak. So ons het 'n oorlesstelsel daar en die koring is nou op die land. Ons September maand is nou 'n bietjie droog, ons het 'n bietjie reën nodig, maar daar's 'n goeie oes op die land wat goeie potensiaal het, maar dit hang af van die reën wat ons nou gaan kry, want dit is nou in die weegskaal, die oes. Ons pad met Upgrade begin met die mielieplanter en die mielietafel wat ons by hulle gekoop het, waar hulle vir ons baie hulp gegee het. En in 2018 het ons stropper gebreek in oestyd en dit was 'n groot breek en hulle het vir ons 'n demo stropper gestuur wat vir ons vir 2 dae kom help oes het en ons baie uit die moeilikheid het gehelp het en toe het ons geweet dat Afgri gaan ons op pad stap. Ons het 'n spuit vroeër die jaar gekoop wat ons meer moeilikheid gehad het en hulle het dieselfde dag nog vir ons 'n demo spuit gebring. Ons het vir 'n maand lank met die demo spuit gewerk. Hulle het ons spuit herstel. Ons het geen staantydperk gehad nie. Dus Afgri is net 'n oproep ver weg vir ons boerdery en parte is nie 'n probleem nie. As hulle nie het op Caledon nie, dan voer hulle in of kry dit van hoofkantoor af. Daar's net nooit 'n probleem met Afgri op Caledon nie. Wat die voordeel van Afgri en John Deere is, die skerms, hulle kan inlog by die tak in jou GPS skerm. So as daar 'n fout kom met GPS wat nie wil werk nie of daar's 'n probleem met lyne of 'n kamp wat weg is, dan bel jy in kantoor Afgri toe. Hulle log in op jou skerm. Hulle help jou op die land, sort die probleem uit en jy kan voortgaan met jou plant of jou oes of jou spuit. As 'n tweedehandse John Deere trekker 2000 uur op het en 'n ander fabrikaat trekker nie is, sal ek nog steeds die John Deere trekker vat.